Goeiemôre julle, Johan van Tonne saam met julle in die Bybel in 1 jaar. En vanoggend kyk ons na Lukas 16 vers 19 tot 31, die gelykenis van die ryk man en Lazarus. En ek titel dit, op watter weg is ons vandag? Jesus gaan verder in sy lering aan die skare wat hom volg en gebaseer op wat hy nou al aan hulle geleer het in hoofstuk 16, vertel hy 'n gelykenis, weer eens van 'n ryk man en 'n arm man met die naam Lazarus. Maar voor ons hier begin, kom ons kyk net na wat Jesus al genoem het vroeër in die hoofstuk, en ons lees dit in vers 13 en 14. Geen huisknegt kan twee here dien nie, want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of die ander aanhang en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. En die fariseërs wat geldgierig was, het ook al hierdie dinge gehoor en hom beskimp. En hy het vir hulle gesê, dit is julle wat julle self regverdig voor mense, maar God ken julle harte, want wat by die mense hoog geag word, is 'n gruwel voor God. Jy sien, die Here, ons God, ken ons harte, en daarom was dit belangrik dat hy juis hierdie gelykenis vir hulle, en so ook vir ons vertel vandag. En dit gaan nie daarom dat ons, as jy ryk is, gaan jy hel toe, en as jy arm is, gaan jy hemel toe nie. Dit gaan ook nie daarom dat die hel en die hemel 'n plek is wat naby aan mekaar is nie, maar dit gaan juis hieroor, dat ek en jy nie ons redding kan bepaal deur goeie werke nie, maar slegs dit kan ontvang uit genade, want deur sy goedheid word ons gered. Iemand het een keer gesê, vir verlore mense, vir die wat Jesus nie ken as hulle verlosser en Here nie, is al die goeie dinge wat hulle ooit sal hê in hierdie lewe. Vir Jesus se mense, die wat hom ken, is al die slegte dinge wat hulle ooit sal hê in hierdie lewe. Hoe waar is dit nie? Ons sien in die gelykenis 'n ryk man wat net gefokus was op homself, maar en verby die bedelaar Lazarus elke dag geloop het en verby hom gekyk het. Die ryk man het in weelde gelewe en was aanvaar deur die gemeenskap, en Lazarus was verwerp, arm en vol sere. Maar tog sê die Here dat toe beide sterf, was die een in die hel, die ryk man, en die ander een in die hemel, Lazarus. En wat ons wel sien en verstaan in die storie, is dat die arme man met die naam Lazarus, wat beteken die een wie God help, deur geloof die ewige lewe gekry het. En sy geloof was nie in die wêreld en omstandighede nie, maar juis in God. Maar die ryk man se vertroue was in sy rykdom en wat mense van hom sê en dink. Sy hart was dat hy dit gemaak het in die lewe, maar het gemis het wat ewigheidsware betref. Jesus vertel ons eintlik direk in hierdie storie dat daar wel 'n plek is wat hemel genoem word en dat daar 'n plek is wat hel genoem word. En die realiteit is dat wanneer jy jouself nie in die hemel bevind eendag nie, dat dit te laat sal wees om ooit weer sy goedheid te kan ondervind, en dat jy juis dan altyd dors sal hê, dors na hom wat juis die lewende water is. Daarom roep die ryk man uit na Abraham 2 keer, om vir Lazarus te vra om water te bring en om sy broers te waarsku. In beide gevalle antwoord Lazarus hom nie, maar slegs Abraham. Eerstens, dat daar nie 'n manier is om by hom uit te kom nie, en tweedens, dat sy broers die wet en die profete het, en dat as dit nie hulle lewens verander nie, dat die opwekking van iemand dit ook nie sal doen nie. Jesus leer ons vandag dat dit slegs geloof is wat ons kan red, en daarom het ons vir Abraham, ek glo, ook in hierdie gelykenis, die vader van geloof. Ons leer ook dat ons geloof juis kom deur die hoor van die woord. Daarom verwys Jesus na die wet en die profete, wat juis vervul was in Jesus, toe hy vir ons kom sterf het. Mag hierdie net weer vir ons 'n geleentheid gee, om te kyk na wat ons hier op aarde doen, met wat ons het. Mag ons lewens vol omgee wees vir ander. Mag ons ander met goedheid behandel, vrylik gee, en deur die woord mense genees, wat elke dag oor ons pad kom. Ek laat julle met 'n vers uit Matteus 5 vers 16. Laat julle lig skyn voor mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Mooi dag vir julle.